Nou ek het gister gesê of jy iets in die fisiese of in die emosionele gewoontes of denkpatrone wil verander, is dit nodig om na drie goed te kyk. Wat dink jy? Wat praat jy? En hoe voel jy? Nou dit klink dalk maklik, maar onthou net gou-gou, elke oomblik as jy jou oë oopmaak vanoggend, is jy terug, is jy die omstandighede om jou presies dieselfde. As jy werk toe gaan, selfde omstandighede, selfde roetine, selfde mense, alles. By die huis, selfde mense, selfde roetine. So, jy moet binne jou bestaande milieu, moet jy kan begin anders dink, anders praat in jou kop, anders voel oor dit. En al jy dit gaan regkry, as jy presies weet, maar hierdie ding irriteer my, of hierdie ding wil ek verander, of hierdie omstandighede wil ek verbeter. Wat wil ek hê? En dit vra dan 'n gedetailleerde prentjie en ek moet dit begin oordink. Want onthou net, soos jy dink, so is jy. Wat jy dink en praat, dit sal jy beleef.